Een TV-reeks is niet speelikies nie. Die dag begin altijd met grimering. En als je tonele swembad bij ons kie, maar zeker wees, is een koude dag of winter. Die camera's gereed. Nee, toch niet. Net een paar klein verstellingkies. Ah, het lijkt me toch al gaan nou iets gebeuren. Dag zijn en actie. Hij is laat niet tijd, wat gaan de film met je mocht? Nee, wacht. Die regisseur is met iets niet tevreden. Hulle sal gauw die fout rechtstel, terwijl die acteurs mas staan hun koud krijg. Aha, nou gaan dingen gebeuren. Nee, toch niet. Die regisseur wil die camera nie water hê. Nou sal allemaal maar die koude water moet trotseer. Oeh, ek het al gehoor van bloei vir die kunst, maar dit is belaglik. Saartjie gesels maar, en iemand skop een bal. Wacht is maar deel van filmmaak. Ah, hier kom die camera. Versigtig, as die ding in die water val, is meer as 100.000 rand daarmee in. Ah, het hom. Nou kan ons laat waai. Oh nee, die cameraman bedui iets, terwijl die acteurs maar staan en koud kry. Hy wil een sonskerm hê. Hy wil een sonskerm in die water hê. Ja nee, hierdie klomp is definitief gek genoeg om op Tekkies te verskyn. Kamera lyk gereed, klank lyk min of meer gereed. Haar lyk reg. Nee, toch nie. Het moet nat. Oeh, sy kry so koud, ons kamera wil breek. Daar sy, continuïteit is tevrede, net gauw die ewige ligmeter. Uiteindelik, aksie! Ons het vandag 3 van die Saartjie mense by ons in die atelier. Annie en Marius en Pieter. En julle sal hulle beter ken as Saartjie, Apie en Galpel. Annie, sê vir my, is daar ooreenkomste tussen jou en Saartjie? O, baie definitief. Ons is albei maar bederf en ons albei kry ons wat ons ook al wil hê op ons eie manier. En ek sien jy is nou weer blond. Was jy nie, het jy nie donker hare in die reeks nie? Ja, dit is kort bruin krulletjies en hulle het my ook my lang styl blonde hare in die krulletjies omskep. Apie, ek bedoel Marius, ek neem aan jy het 'n nuwe bynaam gekry. Ja. Wat noem die mense by die skool jy? Apie. En hoe aanvaar die kinders by die skool dit om julle op televisie te sien? Sê hulle spot hulle julle of? Partykeer, party nie. En Pieter, het lyk my julle het partykeer, ons het nou net gesien, het partykeer maar moeilik gegaan. Was julle regtig daai dag so lank in die water en het julle so koud gekry? Het was koud, maar ons was daarom nie so lank in die water nie. So hulle het bietjie gekal. Ja. Annie, en snaakse ding, ons het nou gehoor van die moeilike goed, die snaakse goed. Wel, ja. Ons het elke oggend so 4 uur dat ons uit Johannes, uit Pretoria uit vertrek om in Johannesburg aan te kom. En die een oggend moes ons 5 uur opstel wees, dus ek kon ons so vroeg vertrek het. En toe kom ek nou 4:15 al daar aan en my ma ry toe huis toe. En dis koud en ek staan buiten, daar is nog nie werkelijk iemand nie. En ek wil toe nou in die huis inkom, maar ek wil nie die mense wakker maak nie. En hulle 2 groot wolfhonde gehad. En by die agterdeur was daar 'n opening waardeur hulle kon in en uit. En ek gaan toe deur die opening en toe ek in die kombuis staan en die lig aansit, toe kom die man van die huis af met 'n hokkiesstok en ek gil, ek's nie 'n dief nie, dis ek, dis Annie. Want hulle het ons toe nou nog nie eintlik geken nie, maar later. Jy het hom niks oorgekom nie. Daarom nie. Pieter, nou dat sy sê, julle moes 4 uur opstaan, hoe dit met julle skoolwerk uitgewerk? Het julle voorskool en naskool, of hoe doe dit gegaan? Ja, ons het maar deur skooltyd, maar ek was hoofsaaklik maar in die vakantie. Hulle was maar meer, denk ek, in skooltyd ek. En kan ek nou vir jou vra, jy is nou in standaard 6 hierdie jaar. Gaan dit nie baie keer bietjie moeilik nie? Nee, nie eintlik nie. Om nou die 2 gelyk in te pas nie? Nee, van verlede jaar standaard 5 was nie so baie werk nie. Die onderwysers het my baie gehelp en my maats. So hulle het dan saamgewerk by die skool ook? En Marius, hoe kry jy mens so 'n rol? As jy net 10 jaar oud is en jy wil nou in een of ander televisiereeks, hoe dit gebeur dat jy dit gekry? Mag en toe dit vir my gekry en toe het hulle, toe ek nou vir die audisie gegaan en toe, ek het so 2 of 3 keer gegaan en toe het hulle vir my laat weet ek die rol gekry. En Marius, jy het 'n maat in die story, Benny. Is julle 2 regtig maat en het julle mekaar voor die tyd geken? Ja. En het julle toe so saam gaan speel? Ja. Dit was seker baie lekker. Annie en jou vriendinne in die story? Dis nou Anna en Lina. En ja. Anna is die dom een in die story. Maar in werklikheid is Inel 'n baie intelligente meisie. En alhoewel ek 'n jaar ouder is as sy, het ons regtig sterk vriendskappe ontwikkel tussen ons 2.
En ons sien mekaar nog baie en so. En my ander vriendin was dan Lina, wat dan altyd vir Saartjie sê, moenie dit doen nie en moenie dat doen nie. Maar Saartjie luister nooit en kom altyd in die moeilikheid. En jy, Pieter? Nee, ek het nie vir Roo vooraf geken nie, maar ek het hom vooraf geken. Maar hy was nou nie eindelijk my maat in die story nie. Maar Roo het ek ook daar op die stel ontmoet en ons te baie hechte band daar so. Dit klink vir my, dit was 'n verskriklike lekker story om te skiet en is nou lekker een om te kyk.